Ons het 'n paar jare besef, ons het gesien hier's 'n behoefte in ons community. En toe het ons 'n NPO gestig wat ons besluit het, nee, maar ons wil terugploeg in die community. En een van die behoeftes was kinders wat skool terug gaan skool toe, het hy self image, hy self sê hulle hy self trots as hulle skool toe gaan, hulle skiet hulle is minder waardig. So sê ons wil vir hulle, ons gaan vir hulle gratis hulle hare sny, hulle hare vleg, sodat as hulle skool toe gaan, dan lyk hulle baie netjies. So dis maar waaroor die dinge se gaan, die dag gaan van as net om terug te ploeg in die community en ons kinders weer hy selfvertroue te gee om as hulle skool toe gaan, dat hy trots het, jong, ek gaan netjies skool. Ook nie om hulle minder waardig te laat voel nie, maar laat hulle self trots het. Een van ons projekte is die president se woord, dis mos die president vir Youth Empowerment. So ons het vir die kinders gevra, hulle moet 'n diens lewer graag gratis in die community, wat hulle sien, alles in die community gaan nie oor geld nie, laat hulle ook terugploeg in die community en hulle help ons om die kinders se hare te vleg en die hare te skeer. So ons leer hulle nou al dat niks in die lewe is verniet nie en dat hulle ook kan terugploeg in die lewe en dan hulle kan sien, nee, maar ek het 'n bydrae gelewer. Die education is meer belangriker vir die kinders. Want die kinders is ons future van môre en oormôre. So ons moet aan hulle ploeg. As ons die jeug gaat los, waar toe gaat die jeug beweeg? Ons sien al klaar waar toe die jeug gaan. Wanneer jy wegstap, moet jy ook kan voel, hy moet met hy gedagte gaan is dat ek is nie alleen. Daar is mense wat my sal help. Ek wil die volgende generasie wil ek leer, dit is hoe dit moet gedoen word. Kyk na die kinders.